Hallo julle, as deel van julle vrae in die PAQ's, die personally asked questions, wil ek graag een bietjie met julle gesels oor 5 maniere waarop jy jou kind kan leer dat die Bybel waar is. Nou, hierdie is een kort en bondige sessie, ons moet hierdie video's kort hou, so jammer, dit gaan baie vinnig wees. Julle is baie meer as welkom om my te kontak, of vir Anton en vir Iver, oor hoe ons met ons kinders praat. Maar kom ons begin met die heel eerste ding. Die heel eerste belangrikste ding, en is regtig die belangrikste een, is modellering. Jou kind moet sien dat jy die evangelie modelleer, dat die Here en sy woord vir jou belangrik is, dat jy dit regtig leef. Ek en Marie het self 2 kinders grootgemaak, 2 kritiese kinders, 2 baie bright kinders, 'n seun en 'n dogter, en hulle het vir ons moeilike vrae gevra. Ruben was 7 jaar oud, te vraag vir my, papa, is dit nie so dat die Bybel oorgeskryf is, oorgeskryf is, en ek sê van, ja, hy sê, maar hoe weet ons, ons het nog die oorspronkelijke tekst van die Bybel. Hy was 7 jaar oud, en julle kinders doen dit ook, julle weet, ons kinders word groot in 'n skeptiese wêreld, en my kinders het vir my gesê, altoe van hulle, ek het hulle baie ander goed ook geleer, hoekom die Bybel waar is, maar hierdie een het my seun vir my gesê, is die belangrikste, hy kon sien, geloof, was nie soms net vir ons 'n aangeplaktheid nie, dit was vir ons ernstig, ons leef ons geloof van binnenkant af buitentoe, dit is uiters belangrik, jy moet jou geloof modelleer, jy kind met die geloof kan sien werk in jou eie lewe. Maar dan is daar 'n tweede, baie, baie belangrike ding, en dit is om jou kind te help verstaan waarom hy of sy somtijds twyfel. Ons twyfel nie omdat God nie bestaan nie. Ons twyfel nie omdat die Bybel nie waar is nie. Ons twyfel nie omdat Jesus nie regtig opgestaan het, of omdat God die wêreld nie werklik geskep het nie. Ons twyfel omdat ons, en is baie filosofiese ding hierdie, jy kan interessante filosofiese goed lees, ons leef vir die eerste keer in 'n lang tyd in die geskiedenis, in 'n tyd van totale skeptisisme. Met ander woorde, die suurstof wat ek en my kinders elke dag inasem, by die skool, by die werk, selfs by die huis, op die TV, oral, in die talkshows, TV-shows wat ons kyk, is als skeptisisme jeens God en jeens die Bybel, meeste van dit. En dit maak dat ons elke dag lig inasem van skeptisisme. En so dis natuurlik dat ons baie keer twyfel. So help hulle om te verstaan waarom ons twyfel. Ons twyfel nie omdat God nie bestaan nie. Ons twyfel om die wêreld dit vir ons beteken moeilik maak om regtig te glo. Maar dis ok, dis fine so. Dit bring ons by die derde ding wat jou kind moet verstaan. Dat om vrae te vra is ok. Om kritisch te wees is alright. Trouwens, om twyfelvrae te vra is belangrik. Twyfel is nie die teenoorgestelde, is nie die teenpool van geloof nie. Ongeloof is die teenpool van geloof. Of selfs liefdeloosheid, of sinneloosheid, of hopeloosheid. Maar een twyfel is eintlik 'n wonderlike stuk gereedskap wat die Here vir ons gee om ons geloof te neem van naïewe geloof na sterk denkende geloof. So twyfel is 'n goeie ding en help jou kinders om dit so te verstaan. Daarom het ons kinders blootgestel van kleins af aan godsdienste, aan boeddhisme, aan hindoeïsme, aan islam, aan ateïsme, aan agnostisisme. Ons wil geleer waarom ons christene is en nie boeddhiste is nie. Waarom ons christene is en nie ateïste is nie. So in die proses het ons vir ons kinders alles geleer rondom ander godsdienste en ander sieninge van die wêreld. So moenie bang wees vir jou kinders te vra nie. Laat hulle dit vra en geef hulle die vrymoedigheid, help hulle om te verstaan. Liefie, om hierdie vragies te vra is 'n teken daarvan dat jou kop werk, dat jou kop reg werk, dat jy werklik dink oor die lewe. En is goed, die Here het vir jou kop gegee om te dink. En dan 'n vierde algemene beginsel, dit mag ook vir julle voel, hy fit nie regtig hier in nie, maar ek wil hom net gou vinnig noem, maar dit is key. Ek kom agter dat meeste mense struggle oor die waarheid van die Bybel, omdat hulle alle tekste van die Bybel, van Genesis tot Openbaring, wil uitlê op precies dieselfde manier. En dan kom jy voor groot probleme te staan. Jy weet, soos Genesis 1, of die evangelies, of wat ook al, en leer van die begin af vir jou kinders, dat die Bybel is eintlik soos 'n biblioteek. Dit is nie net een boek nie, dit is eintlik verskillende soorte boeke wat jy kry. Jy kry die Bybel poesie, jy kry proza, jy kry die evangelies, jy kry historiese goed, jy kry simboliese materiaal, mitologiese type van goeders. Dit is alles die Here se woord. Alles is die Here se woord. Maar nie alles hoef so letterlik geïnterpreteer te word soos meeste goed in die Nuwe Testament nie. Die Nuwe Testament moet inderdaad meestal letterlik geïnterpreteer word, behalwe tekste soos Openbaring en Matteus 24 en 25 en soan. Daarom moet ons regtig glo dat Jesus regte mens was, dat hy werklik in die kruis gesterf het, dat hy werklik opgestaan het uit die dood,
Maar dat is ander teksten wat meer symbolisch is en wat niet die waarheid daarvan hangt niet altijd af daarvan of het letterlijk gebeurd is. Soos die verhaal van Jona, ek glo Jona kon letterlijk gebeur het, dit is so. Maar het is nie noodwendig nodig om alle teksten letterlijk te glo, om daar een Bijbelse of goddelijke gezag toe te kennen. Maar dan is daar een vijfde en een belangrijke punt en dit is, leer jou kind nie net wat om te glo nie. Leer hulle ook waarom hulle moet glo. Hierdie is eigenlijk die sleutel, behalwe modellering, om je kind te helpen om te glo in die waarheid van die Bijbel. Want het is een ding om vir kinders te leer wat reg is en wat verkeerd is, en dat ons glo dat God bestaan en dat Jesus gekom het. Maar hoekom glo ons dis waar en is reg? En hier wil ek julle voorstel aan een vakdiscipline wat eigenlijk vandaag baie gepopulariseer word, wat makkelijk is om vir kinders te leer. Wel, nie makkelijk nie, maar is baie accessible vir allemaal van ons. En dit is wat ons in Engels noem, apologetics. Je kan zomaar op Google gaan, of op YouTube, dan tik je in apologetics, Christian apologetics, of apologetiek in Afrikaans, maar je gaat het dan nie op Google zo makkelijk Afrikaans krijgen. Nie. En dan tik je in mense se name, wat jou gaan helpen om jou kinders vraag te beantwoord. Dus mense soos John Lennox, Alexander McGraw, Gary Habermas, William Lane Craig, wie zijn er nog? C.S. Lewis. Oei, moet je kinders groot maken op C.S. Lewis. Lees voor je kinders C.S. Lewis' boeken. Meer Christianity, The Problem of Pain and Evil. Lees voor die boeken. Als jij is ouder, hierdie mensen lees, wat ik nou veel gegeerd. En het een beetje Google en dit YouTube, gaan het voor jou voorstel aan een wereld van apologetics. Met andere woorden, wat is apologetics? Dat is die rationele verdediging van die christelijke geloof. En als jij net hierdie goed eens bietjie na gaan kyk, dan sal jy sien, daar is baie wat jy kan leer en wat jy kan optel om jou kinders te help verstaan waarom die Bijbel waar is en waarom ons daarin glo. En jy is welkom om my te skakel op persoonlijke vlak. Op die video kan ons nie meer sê as dit nie. Maar jy kan, en terloops, die sleutelding oor apologetics gaan vooral oor die opstanding van Jesus. As Jesus werkelijk opgestaan het, beteken dit, hy is die Messias, alle andere godsdiensten is vals, die Bijbel is waar en die Oude Testament is waar, want Jezus, die opgestaande Heer, het ook in die Oude Testament geglo. So die opstanding van Jezus is een sleutelding, as ek jy is, sal ek daar begin. Dis eigenlijk die kennis sleutel tot alle andere waarhede in die Bijbel. As jy kan helpen om vir jou kind te verstaan dat die opstanding van Jezus regtig historisch plaasgevind het, dan kan jy baie, baie ver kom. Weer eens, Google dit. Historical Evidence for the Resurrection, en dan kyk jy na van hierdie ouwens, wat ek pas vir jou genoem het, Michael Kona is nog een baie goeie voorbeeld, en jy kan kyk na die opstanding van Jesus, en jy sal jou kind kan help, om te verstaan, hoekom die Bijbel waar is. Jy is echter baie welkom om my te kontak per WhatsApp, dit gaan die heel beste wees, dan gaan ek soms of jy voice notes los, dit is vir my baie makkelijk om dit te doen, ek doen dit vinnig en eenvoudig, jy kan vir Anton skakel, of vir Iver, wat met die jong mense werk, hulle is al twee uitgeknip, om hierdie vraag te antwoord, of natuurlijk my ander collega's, J.E. en Niels, en NC, jy kan vir hulle ook kontak, jy is meer as welkom. Baie sterkte met jou ouerskap, dit is een belangrike en een uitdagende, maar een lekker ding, om een kind groot te maak. En laat ons weet hoe ons julle verder kan help daarmee. Die Here seën julle in julle ouerskap.